'n Maand is sowaar alweer verby en ons spit voort in ons kombuistuin by die Institute of Culinary Arts naby Stellenbosch. Kom ons kyk wat Willie en Carol vandag te wys het. Vinkel en koljander, die een is nes die ander. Ja, Wiekie, ons is eindelijk by almal dieselfde, né? En beide veg na eie reg. Maar gaan julle twee nou heel dag gedigte sê of gaan ons nou eers oes? Luister, ek het nie verniet hierdie swaar kry wat hier opgestoot nie, hoor. Maar dis 'n praktiese al klein tuintjie hierdie. Wel, dink jy nie dis 'n briljante idee om hierdie vendel in die kruiwat te hou nie? En so kan ons oefening kry deur die kruiwat die hele tuin vol te stoot, behalwe in die groentetuin. Tomaties en boontjies wil nie vennel naby hulle nie, maar in 'n blomtuin kan hy definitief werk. Hy is ook een van daardie kruie wat 'n lekker sterk geur het en sodoende daai insekte wat nie daar hoort nie wegjag. Willie, hoe lank kom jy aan hierdie vinkel oes? Weet jy, Wiekie, hy is eintlik 'n eenjarige plant, maar hy groei so welig en sterk dat jy regtig deur die jaar sal kan oes en dan na 'n jaar kan ons hom uithaal en dan lekker nuwe vars plante insit. Karel, ek sien jy trek omtrent die hele plant uit as jy oes. Ja, jy kan die blare, die stingel selfs tot die knol gebruik en ek gaan die knol so in al my disse gebruik vanaf want is so geurig en hy het so lekker liquorie smaak en pas veral goed saam met vis. Ek het selfs hierdie saad ook geoes wat ek later bietjie gaan droog en in interessante resepte gebruik. Maar tot later, vinkel en koriander. Wiekie, ek sien jou in die kombuis. Ek sien na gaan self weer. Kom ons los vir Karel dat die vinkel haar inspireer, want Willie wil aan die plant kom. Vandag is dit baba kool. Hy sê dit is nie net kool wat vroeg gepluk word nie, maar eintlik dwerg of miniatuurkool wat 'n kleiner tipe is as hulle groter broers. Voor jy plant, maak die bedding met organiese kompos gereed. Nee, maar hierdie saadjies het 'n ongelooflike mooi groen kleur. Amper te goed om waar te wees, maar weet jy, Wiekie, hier is hulle. Dit is 'n mengsel van babakole. Jy sal sien hierdie rooi is en groen is saam en dit is hoekom hulle miskien dalk so helder kleur het, né? Jy sien hierdie saadjies is regtig verskriklik klein. So ons saai hulle hoogstens 1 cm diep. En dan so 10 tot 15 cm uit mekaar en ons gaan sommer 'n reguit lyn deur maak. Jy kan van daai kant begin en ander sa jy nou weer 'n reguit deur soen toe. Nou ek weet alles het mos 'n pasmaat. So wat pas by kool? Ek moet sê hierdie kool is nogal gelukkig om vandag pennyroyal as 'n pasmaat te kry. Dis mos daai kruid wat so ongelooflik ryk as jy op hom trap. En 'n slim plan wat ons gaan doen is om hom in die middel deur te plant sodat jy terwyl jy kool oes op hom kan loop en dan gee daai heerlike geur af en dit help definitief vir alle insekte. Onthou ook dat kool hou van grond wat goed dreineer. Plant hulle in volson en as jy 'n pH toetspen het, die beste grond vir hulle het 'n pH van tussen 6.0 en 6.8. Terwille van pestvermyding en grondbeskerming moet jy hulle ook nie plant waar enige kool die vorige seisoen gestaan het nie. Ag, Willie, dit maak my hart so bly om te sien jy is alweer besig met 'n plan om diertjies te lok na die tuin toe. Wiekie, spesiaal vir jou. Vandag gaan ons perdebye na hierdie tuin toe lok en ek gaan vir hulle 'n huis bou. Perdebye? Willie, ek wil sien hoe ongelukkig jy gaan wees as die perdebye jou hierdie tuin jaag. Nee, dis nie die perdebye waaraan jy dink nie. Hierdie wat ons wil lok is wespe. Dis mos daai mooi swartes, party geel strepe. Hulle is regtig 'n goeie insek om te hê want hulle vreet ander insekte soos jou witvlieg, vlieglarwe, skewers en ek dink hulle gaan ons baie help om hulle hok te slaan. Maar kom ons bou. Ek het 'n ou krat gevat en dan 'n staander waarop hy staan want hierdie wespes hou nie van op die grond nes maak nie. Hulle wil so 'n bietjie gelug hê. En dan het ek nou al reeds 'n klomp riete in die regte lengte gesny wat ons dan hier gaan inpak laag vir laag om dan hierdie houer te vul. Hulle bou mos met modder nesies en hulle gaan dit definitief in hierdie gaatjies inheg en hopelik baie insekte vang daarna. Seker belangrik waar jy dit plaas in die tuin. Dit is nogal regtig belangrik. Hulle hou ook van soet nektar en hierdie jarre of die duisendblad kruid maak mos hierdie pragtige fyn soet blommetjies. En ek is seker daarvan met dit aan die voete van hulle nes gaan hulle een feesmaal hê en gaan hulle definitief kom intrek. Ek gaan 'n bietjie kom bys toe. Ek hoop jy lok die regte soort perde by. Ek sien jou 'n bietjie later.